Dit is heerlike lente, warmer weer lê voor en die veld is getooi met die mooiste blomme pracht. Maar in die weste is dit steeds bietjie koelerig en moet nie nou daai warm baadjie wegpak nie, want twee koue fronte nader die Wes-Kaap en gaan reën bring die komende naweek. So kom ons kyk na jou Vrydag weervoorspelling. Voor die eerste koue front verwag ons 'n taamlik sterk tot sterk noord-noord weste wind in dele van die Kaapprovinsies. Hy gaan lastig waai veral in die Karoo met ook 'n sterk noordooste wind teen tye oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal. Maar al eerste koue front gaan ongelukkig vinnig verswak en net ligte reën asook motreën inbring vir die Skiereiland, Kaapstad, dele van die Boland, 'n skraal kans van reën vir die sentrale dele alangs die Weskus en die Suidkus en dit gaan droog wees elders. 'n Bewolkte en kleurige Vrydag vir die Wes-Kaap. Daai koue front gaan vinnig suidgly en net 'n motreën inbring vir Kaapstad. Dit sluit in dele van die Boland in die omgewing van Boester en allangs die kus en dan net 17 die middag in Kaapstad, Hermanus en Pretoriastop. Maar dan raak dit vinnig baie warm in dele van die Karoo. Die kook gaan styg tot 31 in Beaufort Wes en Graafrynet. Dit is ook droog en winderig, daarom waarsku die Suid-Afrikaanse weerdiens teen weggelbrande Vrydag. Dit raak ook baie warm en winderig in die oor die sentrale dele van die Oos-Kaap, 29 in Komani, die kook gaan styg tot 32 in Mthatha en op die kop 30 die middag in Port St. John's. Dis ook 'n sonskyn warmer Vrydag vir KwaZulu-Natal, winderig teen tye oor die noordelike kus, later 28 in Durban en Richards Bay en die kook styg tot 30 die middag in Pietermaritzburg. Koelerig die oggend in Mpumalanga, maar dit gaan 'n sonskyn warmer middag wees. Temperature in die middel 20s oor die Hoofveld en 27 van Bombela en Skukuza. 'n Sonskyn, 'n droë en windlose dag lê voor vir dele van Limpopo. Temperature in die middel tot hoë 20s. Dit is ook koel die oggend in dele van Noordwes, 'n minimum temperatuur van 7 in Potchefstroom en 8 in Mahikeng. Daarom gaan 'n later gaan 'n noordewind waai. Dis 'n sonskyn middag met temperature wat bo 25 styg. Dit gaan baie winderig wees in die Noord-Kaap met 'n taamlik sterk tot sterk noord-noordweste wind wat optel. Die Suid-Afrikaanse weerdiens het 'n vlak 2 geel waarskuwing uitgereik vir skadelike winde. In die Vrystaat raak dit warm die middag, meestal sonnig, winderig in die weste later met 26 in Bloemfontein, na 'n koue oggend 23 in Bethlehem. Dit is 'n koel aanvanklik in Gauteng, maar dan later 'n sonskyn, 'n warmer Vrydagmiddag met 25 in Pretoria. En dan in ons buurland gaan dit sonnig en baie warm as ook winderig wees oor die sentrale en suidelike dele, 32 in Mariental en Omaruru met 28 die middag in Grootfontein. En dan tydens die naweek gaan dit sonnig, droog en baie warm wees vir die sentrale en oostelike dele. Dit bly bewolk en koelerig oor die suidweste en dan Sondag gaan daai tweede koue front oor die suidweste beweeg. Hy is heel wat sterker, gaan verspreide reën baie bring vir dele van die Wes-Kaap en later alangs die suidkus. Dis nog warmer oor die sentrale en oostelike dele, 30 in Bloemfontein en 29 in Pretoria. Wel, dis al van my onweer of mooi weer. Geniet jou Vrydag.